Ore, Vader van genade, ek bid dat jy alle misleidende stemme in my sal stilmaak. Verwyder enige doofheid wat verhinder dat ek u stem kan hoor. Laat al die planne van die vyand openbaar en vernietig word. Besny my ore en laat dit geopen wees om die woorde van die Heilige Gees te hoor. Wek my ore om elke môre op nuut u stem te hoor, net soos 'n leerling. Dan sal ek die stem van die herder kan onderskei van die stem van die vreemdeling, en ek sal die lering en openbaring van die Here kan ontvang. U het my ore geopen, en ek luister na wat u sê. Neig my oor dan nou ook tot u woorde. Om u wil te doen, my God, is my enigste begeerte. Help my om u verordeninge en bepalings te doen en u by u insettinge en voorskrifte te hou en daarvolgens te wandel. Red my in tye van ellende en open my ore om u stem in verdrukkinge en moeilike tye te hoor. U het geen behaag in 'n slagoffer of 'n spysoffer of 'n graanoffer nie. U het my ore geopen. Gehoorsaamheid is beter as offerande. Hoor my stem, Here, en laat u ore ook luister na die stem van my hulpgeroep en noodkrete. Open my ore om die hulpgeroep en noodkrete van die arme te hoor en ook te antwoord, want dan sal my gebede ook verhoor word. Rig my hart tot u voorskrifte en u woorde van kennis. Laat my ore u stem agter my hoor wat sê, dit is die weg, wandel daarop, selfs wanneer ek regs of links wil draai. Gee dat my blinde oë oop sal wees en dat my dowe ore sal hoor. Ek sal u woorde in my hart aanneem en dit met my ore hoor. Maak my mond oop om u woord te verkondig wanneer u my die opdrag gee. Laat my nie hardnekkig, rebels of hoogmoedig en onbesnede van hart en ore wees nie, of die Heilige Gees weerstaan nie. Laat u woorde in die ore van u kerk in Jerusalem en tot aan die eindes van die aarde gehoor word.